Die selnotasie vir 'n galvaniese sel is soos volg. Watter een van die volgende stellings is korrek vir hierdie sel? Die korrekte antwoord is A. Nikkel word geoksideer. As dit kom by selnotasie, dan is daar 'n standaardformaat. Eers die anode, dan die soutbrug en dan die katode. So, nikkel is ons elektrode by die anode. So nikkel word geoksideer tot nikkel 2+ katione. A is dus die korrekte antwoord. Loodkatione word gereduseer by die katode tot loodmetaal. So lood word nie gereduseer nie, B is verkeerd. Dis lood 2+ katione wat reduseer word. Dan C. Nikkelkatione is die oksideermiddel. Nou die oksideermiddel word gereduseer. Die loodkatione word gereduseer en dus is die loodkatione die oksideermiddel. So C is verkeerd. En dan D, lood 2+ katione is die reduseermiddel? Nee, die reduseermiddel ondergaan oksidasie en dit is die nikkel wat oksidasie ondergaan. Met ander woorde, nikkel is die reduseermiddel, nie loodkatione nie. D is met ander woorde ook verkeerd, so die korrekte antwoord is A, nikkel word geoksideer.